se naam is uitgenooi. Jy, ek, uitgenooi deur Jesus self. Hy nooi. Nee, enig iemand anders. Jesus self wat nooi. Kom, leer leef by my. Kom en leer hoe om my kind te wees. Nou, my koppie is daar net drie opsies hoe ek kan reageer op hierdie uitnodiging van Jesus. Die eerste een is om dit helemaal net te verwerp en sê, nee, dankie Here, ek het u nie nodig nie. Ek stel nie belang nie, maar dan sou jy nie hier gewees het vanoggend nie. So. Die tweede rede, of die tweede manier van op die uitnodiging reageer, is om te sê, ja, Here, ek glo in u, en ek neem die skuldvergifnis, die ster van die kruis, neem ek aan vir my, want ek wil nie hel toe gaan nie. Ek wil graag hemel toe gaan. En ek verseker u, dat as ek hulp nodig het, gaan ek u eerste vra om my te help. En as ek nou droog gemaak het en sonde gedoen het, dan gaan ek verseker nog 'n bietjie genade kry en download, sodat ek seker is, ek gaan hemel toe. Maar ek wil dit nou nie hardop sê nie, maar vir die res van my lewe is ek op my eie. Ek sal regkom. So wanneer ek hulp nodig het, sal ek bel. Sê help gou 'n bietjie. En dan die derde manier van reageer op Jesus se uitnodiging om saam met hom te stap elke liewe dag, is om God te vertrou dat sy plan vir my lewe die beste is. Dat sy plan van hoe ek moet leef die beste is vir my. Dat ek die gelukkigste, die meeste vreugde en vrede, die volste lewe gaan hê wanneer ek God se plan navolg. En dis die een wat ek wil aanmoedig dat jy moet aanvaar op sy uitnodiging wat sê kom en loop saam. Ek wil jou leer. Nou, ons God is 'n gentleman. Hy forceer niemand. Hy nooi. En jy kies. Jy kies. Hy het vir ons die vermoë gegee om te kan kies. Nou, vanoggend en volgende week praat ons bietjie oor seker die moeilikste goed wat daar is, en dis verhoudings, vriendskappe. Want ons sukkel met onsself en ons het baie keer 'n slegte verhouding met onsself ook. Dan moet ek nou nog goeie verhoudings hê met my bure en mense wat ek nie van hou nie ensovoorts. So dit raak net al hoe moeiliker om goeie en gemaklike vriendskappe, verhoudings te kan hê. En daarom praat ons daaroor. Ons praat ook vanuit die bergpredikasie hierdie kwartaal oor Jesus se voorstelle en sy uitnodiging waarvoor ons moet leef. Nou die bergpredikasie, meeste van die stukkies begin Jesus deur te sê, julle het gehoor dat dit en dit gesê word. Hy skakel in by die rabbies van die tyd se wysheid. Die rabbies was nogal ouens wat baie keer regtig op die bol was, en die wysheid waarmee hulle gesê het mens moet leef wat van God afkom is spot on baie keer. Die rabbies het gewaarsku en gesê, as jy gunstig oordeel oor jou buurman, sal God oor jou gunstig oordeel. Dit was wat hulle die mense geleer het. Dit was 'n sê ding in Israel gewees. Jy moet gunstig met sagtheid oor jou buurman oordeel. Dan sal God oor jou met sagtheid en gunstig oordeel. Is interessant, hulle het 'n paar dinge gehad wat hulle op klem gelê het en sê, hierdie goed, as jy dit doen, sal het vir jou krediet gee, wanneer jy eendag in die hemel kom. Jy sal 'n bietjie profijt maak, as jy hierdie type goed doen. Die ene is, wat op skool is, studies, sal jou 'n bietjie krediet gee, as jy voor wil kom in die hemel. Die tweede een is, besoeke aan siek mense, sal jou help. Gebed, natuurlik, gaan jou help. En dan om kinders oor die wet te leer en wat hulle moet doen en nie moet doen nie, dit gaan jou verseker ook help. En dan die interessante een is, om die beste van ander mense te dink. Om die hele tyd die vermoë te hê om die beste van ander mense, vreemde mense, mense wat ek ken, maak nie saak nie, om die beste van hulle te dink, die mooi raak te sien en daarop te fokus. Is dit nie 'n heilige roeping wat ons het nie, om saggies, mooi, gunstig met mekaar om te gaan nie, om saggies, mooi
en gunstig te oordeel oor mekaar. Dink ons het dit allemaal van kleins af probeer leer en dis vir ons geleer en ons probeer dit vir ander leer. En toch is die kerk, en dit sal jy op baie plekke hoor, die kerkgemeenskappe is gewoonlik die plekke waar mense die hardste en die koudste geoordeel en gehanteer word. Skryf ons mense af, skryf ons mense uit. Baie keer kry mense seer, omdat party mense net een verkeerde oordeel gemaak het oor iemand. Kom, ek sê dit sagter, iemand verkeerd opgesom het, en dan sê ons dit, en maak ons verkeerde afleidings. En dis bietjie waaroor vanoggend wil gaan, is Matteus 7, moenie oordeel nie, sodat oor julle nie geoordeel word nie. Met dieselfde oordeel waarmee julle oor ander oordeel, sal oor julle geoordeel word. En met dieselfde maat waarmee julle vir ander meet, sal julle vir julle gemeet word. Nee? Dis die rabbiese sê ding. Dat die Here wil hê, ons moet saggies oordeel oor ons bure, dan sal hy oor ons saggies oordeel. En is eintlik so moeilik vir ons, dat hy eintlik aanbeveel en sê, los die oordeel liewers heeltemal. Los dit liewers heeltemal, want as ek hierdie maat van oordeel oor daai een sit, hierdie maatstaf, dan gaan daai selfe maatstaf al vir my ook gebruik word. En nie een van ons wil dit hê nie, nee. Dit is eintlik skrikwekkend as jy begin oplet, hoe vinnig ons ander mense oordeel en met watter maatstawwe. En ek wil definitief nie die maatstawwe na my toe hê nie. En daarom sê Jesus, los dit liewers. Vers 3, waarom sien jy die splinter raak wat in jou broerse oog is, maar die balk in jou eie oog merk jy nie eers op nie? Of hoe kan jy vir jou broer sê, wacht, dat ek die splinter uit jou oog uithaal, en intussen is daar een balk in jou eie oog, huigelaar. Al eers die balk uit jou eie oog uit, dan sal jy goed kan sien om die splinter uit jou broerse oog uit te haal. Ironiese tekst hierdie, nee. Is eindelijk snaaks. Die een wat massief groot is, sien ek nie raak nie, en die ander een wat so klein is, sien ek vinnig raak. Deel van dit, denk ek, en miskien moet ou bietjie daaraan begin dink ook, is dat die balk wat in my oog is, sit net die. Ek kan hom nie sien nie. Hou gou jou hand daar. Net bietjie achter toe, kan jy hom sien? Nee, ons noem dit jou blind spot, nee, jy leer het vir jou as jy leer kar rij ook. Ons balke sit 9 uit die 10 keer uit in ons blind spot. Ons sien hom nie, maar jylle allemaal sien hom. Nee, so sien ek, jylle sien. En as ek nie eers hierdie ene van bewus raak nie, kan ek hom nie wegvat nie. En bly joune, wat een splinterkie is, sigbaar, sigbaar. En is eenvoudig, ons oordeel, sonder dat ons al die feite het, sonder dat het enigszins moontlik is om al die feite te kan kry, al die mens wat ek oordeel, sy omstandighede, sy hart ken, sy uitdagings, sy versoekings, ek ken niks van die goed nie, maar ek hoor een story, dan oordeel ek. Ek ken nie die mens story van hoe hy groot geword het, en wat seer hy moet om saamdra, en wat seer nou in sy lewe is nie. Dit is verborgen vir my. En steeds oordeel ons. Net een simpel eenvoudige persoonlikheidsding. As ek nie bewus is van verskillende persoonlikhede nie, en ek is een kalm, rustige, beheerde mens. Nie ek nie, jy is. Nee? Kalm, rustige, beheerde mens. En as ek dan uit my blokke uitkom en my baar reaksie is, want dis wie ek is, dan denk jy, wat bekeer die mens? En ek oordeel. En van my kant af, wat baar, denk ek, wat is fout met jou? Hoekom is jy so vertraag? Jy sit net. Hoor jylle? Ek kan nooit weet wat aangaan en daarom een oordeel gooi nie. Nog meer, ek weet nie wat is die mens en hoe die mens wat ek oordeel sy pad saam met die Here is nie. Ek weet nie waarmee die Here in sy lewe besig is nie. Ek weet nie wat die Here besig is om te bou en nou kom ek
en met 'n skewe oordeel en ek breek dalk nie. En ek dink dis iets wat die laaste sin probeer sê. Dis een van die moeilikste sinne. Moenie wat heilig is vir die honde gooi nie. Hulle sal omspring en julle verskeur. En moenie julle parels voor die varke gooi nie. Hulle sal dit met hulle pote vertrap. Elke mens stap sy eie reis saam met God. Jy kan nie myne loop nie. Ek kan nie joune loop nie. Dis onmoontlik. En God bepaal die reis. God bepaal op watter plek van elkeen van ons lewens hy wat aan ons toelaat om te snap. Watter deel van my balk ek kan begin raak sien wat ek kan hanteer. Watter deel van my lewe wat dalk seer en stikkend is, ek kan begin hanteer. En baie keer doen ons goed vir mense en ons gee parels. Maar hulle is nog nie by die punt wat hulle dit kan waardeer nie. En om dan te sê, maar nou skryf ek jou af, is om nie te verstaan, God is besig. En ek moes dalk net nou gee, en die Here doen die res. So God is op pad met ons almal. En partykeer werk iets, partykeer werk nie. So net as gevolg van dit, kan ons nie oordeel nie. En wanneer ek die hele tyd oordeel, en mense op 'n sekere manier en op sekere plekke sit. Dis eintlik verskriklik gevaarlik, nê. Ons taal ook, nê. Ons sê baie vinnig dis 'n moordenaar. Dis wie hy is. Ek stem nie saam nie. Dis iemand wat 'n moord gepleeg het. Hy is baie meer as net 'n moordenaar. Hy is 'n mens. Een wat God mee pad stap. Ensovoorts, ensovoorts, maar ons hang labels want ons oordeel. En dan, omdat ons bly labels hang en bly oordeel en bly wat ook al, groei dit in ons en in die wie ons oordeel. En daai groei van kwaad en teleergesteld en hartseer en seer word later haat. En dan praat ons van die vyand. Van die vyand. Dit is verskriklik hoe sulke vyande kon begin het by dood eenvoudig net, ons het nie oor die weg gekom nie. Ons was net nie spontaan vriende nie. Daar was klein verskilletjies. Dalk net nie van sekere goed gehou nie. Dalk net 'n stukkie verkeerd opgetree in my oë. Dalk het ek geluister na die kinderstories rondom die ander mens. Ja, sien jy, dit sien jy. En dan begin dit groei. En dit begin groei. En as ek nou regtig mooi dink, is dit my vyand. En ek dink, dis hoekom Jesus ons nooi en sê, stop oordeel, tensy dit nie sag, mooi, met liefde is, met ander woorde, aanvaardende oordeel is nie. Moenie dit doen nie. Moenie dit doen nie. Matteus 5, vers 43. Julle het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief hê en jou vyand moet jy haat. Dis interessant, die rabbi se wysheid het toegelaat dat hulle die Romeine mag haat. Hulle is toegelaat om die Samaritane af te skryf. Hulle is toegelaat om te haat. En Jesus sê, nee, dink nie julle verstaan lekker nie. Dink nie julle verstaan lekker nie. Want vir Jesus gaan dit oor verhoudings tussen mense. Verhouding met hom. So die vyand wat van gepraat word, is nie in die eerste plek, okay, nou gaan ek dalk die ou term gebruik, die kommunisme, of die ons wat in, wat die weet ons nou weer beklein in Angola, die kommunisme. Dit is nie noodwendig, ja, dit kan seker later vyand word, maar het gaan die heel eerste plek oor die mense na by my, om my, met wie ek elke dag te doen het, waar ek elke dag loop, waar ek bly, waar ek werk, en my verhoudings met hulle. En ons taal stel het so dat as jy nie lief het nie, haat jy. Vers 44, ons lees 'n bietjie verder. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van die Vader in die hemel. Hy laat immer sy son opkom oor slegtes en goeies. Hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. As julle net die lief het wat julle lief het, watter loon kan julle dan nog verwag? Maak die tollenaars nie ook maar net so nie? En as julle net julle broers groet, wat doen julle meer as ander? Maak die heidene nie ook maar net so nie? Jesus nooi ons om ons vyand lief te hê. Onmoontlik!
Die term wat hier gebruik word is agape in die Grieks. Agape. Dis 'n tipe liefde wat nie van self kom nie. Dis 'n tipe liefde wat nie net gebeur nie. Jy het van self net verlief geraak. Nee. Dis nie so jy gekies het. Jy weer agterkom, kom jy agter eers, maar as ek hierdie ou sien, dan gaan my tande kry warm in my. Dis net, my pa het altyd sê, as jy koei bil kan klink het soos musiek. Dit gebeur van self. Nee? Toe jou kind gebore is, van self. Jy kies het nie. Toe jou klein kind gebore is, het blijkbaar nog erger. Ek weet nie, ek wacht nog al voor, maar nee, is nog erger. Jy luister net na die oumas en kyk net hulle fone. Dit is nog erger. Daai liefde kom spontaan van self, net so nie die agape liefde wat hiervan gepraat word nie. Die Grieke het verskillende woorde vir liefde, ons het net een. Agape liefde is los van emosie. Dit is 'n liefde wat jy met jou kop kies. En jy kies teen die negatiewe emosie wat van self kom as gevolg van die mens met wie jy te doen het. Hoor jy? So as God sê jy met jou vyand lief hê, beteken nie hierdie gevoel moet in jou hart kom vir hulle nie. Dit gaan nie gebeur nie. Sê my kies met my kop en ek kies teen wanneer ek met my vyand te doen het, 'n natuurlike emosie van haat, van kwaad, van bitterheid, van seer, en ek kies met my kop, nee, ek gaan nie daai goed in my lewe toelaat nie, want dis nie wat God van my vra nie, dis nie waarvoor hy my nooi nie, en ek hou aan om dit te kies, maak nie saak wat my vyand doen nie. Ek kies daarvoor. Dis wie God is. Dis vir God belangrik dat ons soos hy is. Hy gee die reën oor goeies en slegtes. Hy gee die son oor goeies en slegtes. Maak nie vir hom saak nie. Want hy agape, die goeie vir almal. En dis waarvoor hy ons nooi. Dis waarvoor hy ons nooi. Die rabbies vertel 'n storie van net toe, julle onthou nou, toe Moses nou die Egiptenare loop hulle daar uit Egipte uit, het hulle mos nou by die see gekom en toe het hy nou met sy kri die see oopgemaak en hulle is deur en die Egiptenare halfpad deur is, toe kom die water en hulle verdrink als. En toe dit nou verby is en die storm is rustig en die water loop weer normaal, toe begin die engele 'n loflied vir God sing. Toe stop die Here hulle en sê stop. Hoe kan julle vir my lof en eer bring as dit wat ek gemaak het dood en verwoes lê onder in die see? Vergeet baie keer dat God se liefde teenoor almal is. En daarom hierdie laaste versie. Wees julle dan volmaak soos julle hemelse Vader volmaak is. Teleios. Teleios, perfek is die Griekse woord, teleios. Dit is gebruik in 'n praktiese eenvoudige ding. Wanneer jy nou daai tyd het jy seker net gleefie skroewe gekry om in te draai. Toe het hulle nou die driehoekie skroewe, nou het as ek skweretjies op nie, werk lekker. Maar as jy die plat skroewe draaiertjie probeer om daai ander ene in te draai wat nou 'n skweertjie het, dan werk hy nie. So wat doen jy? Jy gaan soek een wat teleios is. 'N skroewe draaier wat perfek pas om die werk wat jy wil hê moet doen. Anders trip jy net al die skroewe en jy's net kwaad en niks gebeur reg nie. So teleios is funksioneel volmaak, presies reg vir die doel waarvoor dit gemaak is. En wat is die doel waarvoor jy gemaak is? Na die beeld van God. Teleios. Daarom is dit vir God so belangrik. Daarom nooi man, die doel waarvoor jy genooi word, is om perfek te wees. Die beeld wat ek in jou gemaak het. En daarom nooi ek jou om jou vyand lief te hê. Want ek het ook almal lief. Hierdie opdrag, hierdie uitnodiging,
is net vir God se kinders bedoel. Is net vir God se kinders bedoel. Want is net God se kinders wat van hom af die oortuiging en die liefde van binne af kan kry om dit te wil doen. Want dit kom nie spontaan nie. Dit is net God se kinders wat sal verstaan hoekom dit nodig is vir my om oor die haat en die bitterheid en die seer of wat ook al in my hart is te kom en my vyand lief te hê. Is net God se kinders wat sy roeping, sy uitnodiging om jou skepingsdoel te vervul. En dan het ek die heerlike opsie, as ek dit snap en besef en ek sê ek wil dit doen, het ek die heerlike opsie om spesifieke genade te gaan vra dat die Here my hart sal skuif. Dat die Here my kop sal skuif van die vyand haat na die vyand lief hê. Want dit gaan die bitterheid en die kwaad en die wat als in my hart, wat spontaan kom, keer. En daarom nooi hy, kom bid vir die vyand. Wanneer ek begin bid, en ook vir myself begin bid, dat my kop begin skuif en my hart begin skuif, sal ek dalk by die punt kom, wat ek dalk hierdie uitnodiging kan aanvaar, kan begin leef, om regtig die vyand liefde hê. Gaan ek dalk by die punt kom wat ek ontdek hoe ek vanuit 'n selfvoldaande meerdere kennis windgatgeit ander oordeel net omdat ek kan. Vanuit 'n meerderwaardigheid, vanuit 'n eie koninkryk oordeel en vanuit my oordeel maak ek vyande. Maak ek vyande. Dit is interessant, die Grieke het op 'n stadium in hulle storie belangrike hofsake in die nag gehou, sonder enige lig. Want skielik, as jy nie iemand kan sien nie, en jy kan net sy stem hoor, oordeel jy anders, as wat jy iemand sien. Dit was vir hulle so belangrik, dat die feite na gekyk moet word, dat hulle die sig uitgehaal het. Dit is vir ons onmoontlik om sonder ons eie vooropgestelde oordele na mense te kyk. Want ons eie menswees seer, is bekommerd, is bang, ons is te nagekom. Ons luister na mense se stories, na skinder, ons is oningelig, daarom praat ons te vinnig. En omdat ons nie hierdie goed in ag neem en besef nie, want hy sit hier, ek sien hom nie, oordeel ek en maak ek vyande van myself verander en van ander vir my. Ek kan alleen die vyand begin lief hê as ek op 'n oordeel. As ek genade vra om my eie oordeel oor ander mense te begin raak sien, die balk uit my eie oog uithaal, gaan ek dalk ander nie meer vyand sien nie, maar kan lief hê. Dit begin alles by my. By my. Begin alles by my. Dit begin alles by my reaksie op God se uitnodiging wat sê kom volg my. Hoe kies ek daarop? Wil ek die volle pakket hê? Of is ek tevrede met net 'n stukkie? As ek sê ek soek die volle pakket in die lewe in oorvloed, dan is die uitnodiging gaan luister na jouself hoe jy oor ander mense oordeel. En kyk hoeveel mense het jy nou as vyande geklassifiseer en ek wil hê jy moet hulle lief hê, sê God. Dis 'n heerlike, heerlike uitnodiging. Kom, kom. Hou op oordeel oor ander. Hou op vyande haat. Wees lief. Want dis wie ek is, sê God. Ek gee reën vir almal. Gee jy ook reën vir almal. Ek wil afsluit. Moeder Teresa het 'n gedig geskryf. Hulle noem dit Anyway. People are often unreasonable, illogic and self-centered. Forgive them anyway.
If you are kind, people may accuse you of selfish, ulterior motives. Be kind anyway. If you are successful, you will win some false friends and some true enemies. Succeed anyway. If you are honest and frank, people may cheat you. Be honest and frank anyway. What you spend years building, someone could destroy overnight. Build anyway. If you find serenity and happiness, they may be jealous. Be happy anyway. The good you do today, people will often forget tomorrow. Do good anyway. Give the world the best you have, and it may never be enough. Give the world the best you've got anyway. You see, in the final analysis, it is between you and your God. It was never between you and them anyway. Jy is genooi. Amen. Kom ons bid. Here Jesus, U moet vir ons red van onsself asseblief. U moet ons red van ons eie vooroordele, ons eie maniere wat ons ingeoefen het om te dink en om ander te oordeel en vyande. En U moet ons red van onsself, Here, want ons sukkel. Kom help ons om hierdie balk in ons oog raak te sien. Here, sodat ons hom kan verwyder. Dankie dat U ons nooi vanoggend om dit wat U in ons geskape het, U beeld te kan leef oral. Help ons, Here, om 'n brandende begeerte in ons hart te kry om so te kan leef dat mense U in ons kan raak sien. Kom hier Jesus en maak 'n vuur in elkeen van ons harte warm, wakker, dat dit kan brand vir U. Dankie dat U ons steeds nooi en dat U steeds aanmoedig. Help ons om trekkie vir trekkie saam te stap en te leer, Here. Ek bid dit in Jesus se naam.